Goeiemôre almal. Lekker om weer saam te wees vanoggend. Mag jy 'n geseënde dag hê vandag. Vanmôre lees ons uit Jakobus 1 vers 19, 20, 21. So dan, my geliefde broers, elke mens moet gou wees om te hoor, stadig om te praat en stadig om toornig te word. Want die toorn van 'n man bewerk nie die geregtigheid van God nie. Daarom doen ons afstand van alle vuilheid en oorvloed van boosheid en ontvang sagmoedigheid. Die ingeplante woord wat in staat is om ons siele te red. Wanneer ons hierdie skrifgedeelte lees, vanoggend word ons herinner, dit is God se woord wat ons siele red. Hy red ons deur sy woord en met sy woord. En weet jy, maak nie saak waardeur ons gister was nie, maak nie saak wat in ons verlede gebeur het nie. Die Here se woord is kragtig genoeg om ons te red uit alles uit. Hy red jou uit 'n finansiële druk uit, uit 'n siekte uit, uit moeilikheid by die werk uit. Maak nie saak wat dit is nie. Miskien het jy 'n boelie by die skool. Die Here se woord is sterk genoeg om jou en my te red uit enige situasie. So kom ons spandeer hierdie week in God se woord. Kom ons spandeer en vat die tyd en wees in sy woord en weet daar's krag in om elkeen van ons te red. Kom ons bid saam. Here, ek bid vanmôre vir elkeen wat kyk. Here, dankie vir u woord. Dankie vir u woord wat kragtig is om ons te red, ons siele te red, ons te red uit moeilikheid, ons te genees. Here, wat ook al die belofte is in die woord, is vir elkeen van ons, elkeen van die kinders. En Here, help ons in hierdie week om dit wat ons in u woord leer, dit wat ons deel maak van ons lewens, so toe te pas, dat dit ons redding sal bewerkstellig in elke situasie. So bid ek in Jesus naam. Amen.